Ottilia se reis, Shirley Robinson. 'N Lekker warm boek vir hierdie koue Sondagmiddag, maar warm in 'n menslike sin, met naaste liefde. Tilia was nog klein toe sy en haar gesin in 'n slegte ongeluk was. Sy het nie juis seer gekry nie, maar haar sussie het ernstige breinskade opgedoen. Haar hele lewe lank is aan Tilia vertel dat sy baie gelukkig was, want dit kon sy gewees het. Daarom het sy haar lewe feitelik neergelê om seker te maak dat dit met haar sussie goed gaan onder omstandighede. Intussen het die jare verbygesnel en sy is nou in haar 50s. Tilia was nog nooit getroud nie en is steeds besig om elke dag te wy aan die versorging van haar gesin. Sy het selfs op vervroegde pensioen gegaan en haar onderwysloopbaan laat vaar, toe haar ma ook verlam is na beroerte 'n paar jaar gelede. Nou kom kuier dominee Stefan van Staden al hoe meer by die gesin. Duidelik is dit nie net haar pa se geselskap wat die man geniet en kom opsoek nie, maar haar pa weier om te aanvaar dat Tilia dalk 'n ander lewe mag lei. Getroud raak in hierdie stadium van haar lewe is seker vir hom ondenkbaar. In wanhoop besluit Tilia dat sy nie meer kan sien om so aan te gaan nie. Iets of iemand drasties sal moet ingryp of sy gaan dinge in haar eie hande neem. Luister gratis na die eg menslike storie wat seker die lewe van 'n paar mense was waarvan ek weet, maar daar is altyd hoop. Subscribe op ons YouTube kanaal, Afrikaanse liefdesverhale en stories, #audioboeke, waar op die skerm nou verskyn die skakel na hierdie storie. Anders kan jy by die WhatsApp groep inskakel. Die nommer is 0665 865 787 en dit is alles gratis.